Daar is die afgelope tyd heelwat berig oor 'n paar ernstige politieke kwessies in Suid-Afrika. Die politieke ontleder Theo Venter kuier vanoggend by ons om daaroor te gesels. Baie welkom Theo. My plesier. Kom ons begin by rassespanning en die moontlikheid dat rasisme ingestel kan word as 'n wetlike oortreding of 'n kriminele oortreding. Wat is jou kommentaar daaroor? In dieselfde week waar daar soveel gesê is oor rasisme in die sosiale media en op Twitter en oralster en die dame van KwaZulu-Natal wat na swart mense verwys het as Bobbejane of ape wat ook al, het daar 'n opname van Markinor ook verskyn. En in Markinor se opname wys dit dat rassespanning tussen alle Suid-Afrikaners op 'n baie laer vlak is as wat ons oor die algemeen dink. So ek dink 'n mens moet 'n bietjie perspektief kry op wat gebeur op die sosiale media en wat gebeur in die werklike wêreld. Ons weet dat in die werklike wêreld daar buite waar ons almal is daar oor die algemeen goeie verhouding tussen mense. Maar dis wanneer hierdie gesprekke op sosiale media uitkom en dit is reaksie op reaksie waar ek dink baie keer ons dink hier is 'n baie groter polarisasie as wat daar is. Ek probeer nie sê daar is nie polarisasie nie, maar ek vra vir 'n klein bietjie meer perspektief. En ek dink die ouens wat die perd wil opsaal om te sê rasisme moet 'n kriminele oortreding word. Ek weet nie of jy houdings kan legislate nie. Ek weet nie of jy as jy wil hê mense moet oor mekaar beter voel, jy dit in wetgewing kan doen nie. Daar mag dalk elemente daarvan wees wat kan werk, maar ek dink die rol wat leierskap en politieke leiers speel om houdings van mense aan te pas en te skaaf en dis meer speel 'n baie groter rol as om wetgewing in te stel om mense te verhoed om lelike goed oor mekaar te sê. Wat ons kort in Suid-Afrika is dat politieke leiers baie groter verantwoordelikheid neem vir wat hulle sê, hoe hulle dit sê en wat hulle doen. Want baie keer reageer mense op dit wat hulle hoor. En ek sien in die laaste 10, 15 jaar in die regerende party dat hulle nie genoeg doen om nasionale kohesie te bevorder nie. Ek luister elke keer na president Zuma wanneer hy 'n groot toespraak moet lewer, soos op Stigtingsdag, soos op elke groot geleentheid, en nog nooit kon hy my oortuig dat hy die kwessie van nasionale integrasie ernstig genoeg opneem, dat ons vir mekaar sê, soos wat ons gesê het met die toesprake van Mandela, die man het 'n punt beet. Maar is jy nog steeds bekommerd dat die rassespanning erger kan raak? Ja, ek is baie bekommerd daaroor, want klein goedjies kan 'n groot ontploffing laat veroorsaak. En dit is die neeweffek van politieke polarisasie. Dit is 'n soort aanwesige klimaat wat en hy het net 'n klein insident nodig om dinge skeef te laat loop. Hy het net 'n klein insident nodig vir iemand om 'n wapen te gryp of vir iemand om een of ander mal ding in 'n township te doen of iemand wat daai potensiaal is daar. Dis nie baie hoog nie, maar dit is daar. En ek sê wat politici behoort te doen, hulle behoort die klimaat, die gespannendheid behoort hulle af te bestuur. Eerder as om die hele tyd, en dit is wat ek hoor wanneer politici praat, dis beskuldigings. Julle moenie dit doen nie, julle moenie dat doen nie. Ek dink politieke leierskap het 'n totaal ander rol. En dit is bemoedigend, 'n aanmoediging en motivering. En dis dieselfde ding soos met volksfeeste. Waarom kla die ANC dat wit mense nie feeste bywoon nie? Wel, dis eenvoudig, want die meeste van die groot nasionale feeste het maar net 'n skuilnaam geword vir ANC-byeenkomste. As hulle dit regmaak. Ek kan onthou dat Thabo Mbeki een keer 'n groot fees gehou het in Taung. Toe bel, en dit was in die beginjare van 94, 96. Toe bel een van sy raadgewers my en hy vra watter Afrikaner kan ons kry om op te tree by hierdie bepaalde volksfees. En ek het gereël dat iemand met 'n vliegtuig vir Pieter Smit gaan haal en Pieter Smit het musiek gaan speel op 'n fees in Taung en honderde mense het na hom kom luister. Nou het jy 'n rede om na 'n ding toe te gaan wat nie net alleen 'n soort van 'n skuilnaam vir 'n ANC-byeenkoms is nie. Dit is regtig 'n klomp mense wat bymekaar kom. Maar dit was in 'n vroeë era toe daar baie motivering was om hierdie ding beter te doen. Dit lyk my dit het by die regering van die dag 'n bietjie weggeval. En ek dink ook as mense nou dit vat my nou terug na Kurt Darren wat by die inhuldiging gespeel het weer en as mens kyk wat se geweldige haatspraak hy eintlik van sy eie mense gekry het, van Afrikaanse mense, omdat hy dit gewaag het om daar te wees. So ek dink ons is baie verder weg as Nou kyk, wat jy daar noem is 'n baie goeie voorbeeld. In hierdie
in hierdie proses van rasisme en houdings wat versterk en is die mees kwesbare mense, is die brugbouers. Dis die ouens wat die groepe bymekaar wil bring. En 'n mens moet hulle baie beskerm. Ouens wat bereid is om daai brûe te bou en verskillende mense op verskillende plekke bymekaar uit te bring, is baie braaf, maar baie kwesbaar. En in 'n gepolariseerde omgewing raak dit al moeiliker om daai soort werk te doen. En ek dink net nie, daar's genoeg Suid-Afrikaners wat brugbouers wil wees nie. Dis geweldig interessant, maar bly ingeskakel. Ons gesels nou verder met Theo Venter, die politieke ontleder, oor 'n paar interessante politieke kwessies in Suid-Afrika.